excuse om nie te gaan nie. Nou die kinders, ons moet 'n klomp wat aan Albertswil gaan het mee. Maar nou is jy nou salag Ek gemaak. seker. Jy maak nie salag nie. Die ma staan in wasgoed. Mami help in die wasgoed kanaal. Sy wil alweer nie by deze. Gaan, jy sal nou gaan. Dus die bas vir my tikkie. Tikkie, daar is jou was weg. En alles was cheap daai jare, né? You with the 10 cents less, but hoeveel is 10 cents nou? Shilling. Ja, You shilling. could buy half a kilo of meat or a kilo of meat. Ja, shilling. 25 cents, not 2 and 6. Ja. You can cook a pot of food for a big family. Ja. Saam met vlees, groente, alles in my pot. Alles. Dan kan je nog reis op maken. Maar hij deed dus reiskaas. Ja, hy het by hier, soos dit grys. Gereis, mieliegereis. Mieliegereis. Ja. Gerus, ja. And it's nice. Hier praat van Voor hoender. the occasion. Hoender krijg je net la barangdag. Ja. Die plaas En dan hoender. hoender was expensive daai jare vir ons. Ja, baie. It was a treat, ne? I Yeah. suppose it was a treat, yeah. It was a treat because Ja. now is hoender die cheapste. Ja, nou wil ik eens weer hoender zien. Hè. I remember when I was young, my mother Je used to gaat make breed toe als volle hoender. We never Alles used aan to je make gaan. hoender food. Ons het net 'n volle hoender gebak en dit is nog klein. En sê ek, "Joh, die hoender is groot." Because it's like barang, it's like, you know, it's like a treat. Maar het is baie lekker. En eet ons dit net so met die sout en La peper. barang is hoender. Ja, nice, ja. ja. Kijk eens. La barang is de enige dat we hoender krijgen. Of slag, ne? Jy moet dit slag We eet. slagen je Ja. gewoon maar. My daddy van nooit, even vir eendag gekoop ek hoender met Pick n Pay or something. Aha. Die verklaar is. Jy kan maar sien hoe die stickers daar op en is Judicial Council en al. Allee. Ek sê dit in die trolley en die daddy sang. Die vraag hoe die pensioen koop en niks gesien nie. Ek het weer die trolley kon sê vir my, ek sien daar's hoender in die trolley, gaan jy die hoender koop? Ek sê ja, dit is vir die girl. Ja, nee. Ons moet ons so 'n keer op was. Ek gaan hy hoender eet by is vir die girl van. Hy gaan self slag, ons gaan slag. Ja, Het is lang gevat om Ja, de non-moslims zulke goed te kopen. Ja. Nee, maar dat is wel eigenlijk die kinders is al. Tot nou ons koop jy hoender by Shoprite. You know, even though it's halal, but Dit ons was koop ons nie. nou alleen. It's weird, I'm also like that, I know. Hy wil net nie Ek voel skuldig as ek dit so maar terug sien net. Hy wil nooit geëet het wat ons in die Hé, dat was volgens wie mis. hè? Ja, dat is ook Hey, mensen. Rij ook mensen. Iemand en hy wil nie maar eet nie. Ja, As ik, dit nie botter is ik nie. heb 10 jaar gevat voordat ik margarine daar. Even Wady van ons. As ek by jou kom en sê wel broer, ek soek die botter. Ik heb altyd botter nie, ek het altyd margarine en botter. Oké. Maar soek sy die botter, sy gaan nie die margarine eet nie. Ek sê wat is die difference met die? Ja, het is different. Daar is, Het is ek different. Ja. Ik weet. Maar achterna, dat ik maar gaan toe worden, wordt ons al diesel. Ek sê nog vir eendag te sê daar by ons. Toe sit ek die margarine op die tafel. Ja. Is dit margarine? Ek sê nee, is botter. Ek eet het toch maar, ek het gehoor, daar is nie botter. Ja, nee. Water is maar meer wit. Ja. Als margarine is meer geel. Ja. Maar ek het geleer in Durban om margarine te eet. Ons Ja? het nou so iets maar botter gekry nie. Maar margarine is different, nee, different taste toch? Ja, en besides dit was ons hy wholesome. Yes, En also. soos bid, hy was spierwit. Yes. En toe begin het ons nou die hele margarine. Right. Toe ek getrou is, toe kom ons in Durban en toe eet ek margarine daar so. Maar vandag as ek met Dija, my skoonsister, as ek vir haar sê, ek het die hele geleer om margarine te eet. Sy sê, oh no, we never ate margarine. It was always just butter. Ek sê, Dija, en die vy het gekook met botter, julle was wel dom. Ik ben er net dom gemaakt. Ja, nee, sy stry met my, sy sê, hulle het nooit margarine geëet nie, hulle het net botter. Ek sê, Ek het hier geleer by julle, because ek het gesien het al klaar die difference. Ik heb net gezien het. En het reep. Ja, En en dit is ook nie soos dit nou is, nie. Nou kan jy nog nie sommer die difference sien.
Ja, en dat is hier gedats. All over the Ja, allemaal. Ja, Bilal said she was grand. Really, Slums was really slums, I think. ek dink dit is ook so ons het almal naby mekaar gebleef. Ja, dat is ook een. Jy kan geloop het na die next een se huis toe. Ja. En nou ja. Maar even zo ongebleven, jullie gebleven, ja, was wel ongebleven, shit dat. Maar dat was unity tussen die jullie. Alles wat hoe zou men zeggen, aanvaard, Ja. de 23e masjid. Als de imam zei, morgen la barang, allemaal gaan naar barang. Almal gaan na barang. Was really quiet. En Bilal, wow, ons het zomaar recht hier niet. Man, ons het wat oor de 20 Bilal. Als je één keer gewerkt hebt met dankjes, maar toen zijn we nog bang voor Amisan. Ons was bang voor Imam Ja, Nifa. Ja. Even weet die hele allemaal, ne? Aha. Dus ik was altijd op gedat gemaakt en zo aan. Right. Elke donderdag aan toe we gaan naar die busklim. En dan misschien heb ik gedat in Voortsburg of zo bij iemand zijn huis. Right. Hulle gaan naar die busklim en gaan hulle. Je kan niet dat die kinderen vandaag in die bus klimmen en naar gedat toe gaan. En dat is ook niet recht om maar te sturen, because dat gebeurt zo bij goed op Ja, straat. ik kan niet. Die jaren dan komen ons loop Voortsburg toe, ons loop Malekam toe. We gaan maken ons gedacht. Ja. Niet nou meer. Je kan niet eens even in jouw eigen zitten leggen. Dat is waar. Ja, dat was lekker. Mensen die gaan stelen niet, alle die gaan bijken niet. Ken je dat ook? Heb je al ooit gezien in een comeback? Concreet. Ja, dat was niet. Ja. Bijkers bij die massief niet. No, I'm fine. You don't drink? No, I'm buying coffee. Nee. Don't you want half of me? Alle generations was the golden generation, all was the tear generation. Ja. Maar die is zo, het is een tea. Oh, you like tea? Oh, okay. Oh, yes, Yes, we onze don't have power. generation. We gaan nog thee gaan maken, maar dat was low shedding. Dus het gaat daartoe gegaan nou. Waar heb je gedat? Carnaval, loop ons vast als baskets. Ah. Hier is ik, als check als hallo lekker, ciao. Ah, niks, nou breng je baskets. Ja, now we must cook something. Ja, het gebeurt soms zo, ik ga naar dat toe thinking. Ja, dan. Ja, het is in die ochtend, dan ga je moet kosten. Ja, ik expect. Als mensen wat niet kennen. Maar Hulle ik daar niet niet kennis, ook ja. niet bij de huis niet. Daarnaast. Gaan een beetje iets eerder. Dan kom je bij een gedat. Dan za pastei Hey, alles. en biscuits Alles bijna en voor kos de kosten. en Die lekker kou flow. ja, dan zat te veel. Bij een Maar gedat. was al een gedachte in die aan en bring hulle kos en sê, oh. Alleen hy soos jy ge-explain het nou. Ek sê nie soos hy samosas, pastei die en daai kom hulle agterna kos. Ja. Dan drink je. Ja. Dan Jy komen we dink bij die mos hulle kos. gaan kos bring. Ja, ja, ja. Mutton curry man, mutton curry gemaak. Ja, zie je maar ten kan niet. Jy was duur en Dat is al beef hier, ja. ja, beef curry. Maar dat is bij ons kennis geweest. Goed mensen, het allemaal gaat dat gemaakt. Ons gaan spelen in de straat. Gaan dat doen, maar gaan spelen in de straat. Als je gaat dat net laten, dan roept ook om al je barka. No? Die groot mensen, dat gaan niet eens gaan dat doen. Ik denk die water was nog wel leuk. Dat we allemaal gedat gemaakt. Ja, maar alle samen met ons elkaar, ja. gegaan alle tijd. En die boengat, En die boek was hij kon kennis. ja. We allemaal maken gedat. Nou elke donderdag aan, nou dat we jongen zijn. Ja. Maken we gedat. En dan had je zo lekker iemand die lust inkelijk om daar te zien. Of course, ja. En dan raad ik ook aan dat, hij. Die veel weg. Maar Ja. hij mensen te veel goed om te doen nou. Weet je, toen ons die karren niet. Meeste van die mensen bicycles gereden.
No. Kijk, toen kan ons allemaal bij spelen. Ja. Ja, maybe ons dankbaar voor dat, ons zien die lekkerheid van die generation, maar voor mij die generation is die dat generation. Ja, dus jullie familie gaat dat mee. Ja, nee, Dat is wel, hè? dat is nou lekker. Ja. Alles gelijk met Derry, nee, Derry is altijd gezorgd gemaakt. Die is van Noorwegen allemaal. Hulle kan ek nou al was you still ever had that practicing on a Sunday? Sorry? You still ever had that? De gedat zelf voor de Gadat. zelf, ne? Dat is dus jullie nog de little juniors. Ja, alles al van Mahmoud het lang Ja, hulle met hulle gowns gekom, ek onthou. Hey? Dan kom hulle in hulle pyjamas lekker gaan. Ja, ja, Ja. ik zeg wel eens Mahmoud zit lang is aan iemand. Ja. Dan Bachai, ik heb zijn eigen, als hij 3 years old is, Bachai zijn eigen taal en wat. En ik sta hier, we gaan in de kitchen doen, dan kom ik terug met de samosa, dan komen ze weer naar iemand. Other people's houses, wat ik ga samosa halen. Nee, dat was nice met die haling. Ja, dat is lekker gedaan met hulle. Ja. En ik kan het En dat was altijd lekker. You know, like you feel that you brought up good children. Ja, definitely. En dat was altijd van woning. Never mind. Ja, dat was wij woning. We gaan met de pyjamas maar. Ja, we gaan, ja. Hij zit nog in de sips en die plopkes en die... Ja, kijk, onze dat is maar, zeg het iets En dit dat wil ik als de manier dat Malik, Ja, kijk hulle allemaal mee. ja. En ik zie elke dag, Maar Malik nog en die zo, ondergebleid. Dan Ja. Ray, Malik en Jamil en Is het te snel voor Fuad? Ja, Met hulle dat is bicycles, fijn, dat zijn ja. een beetje. Ja, Is maar die jong in het tussen hulle Fuad, En ja. die man Ja. en die school. ja, Iemand moet daar met Dressa gehouden. dat Ja. daar wil ik nou school. Ja, en die kinders was willing, hulle wil gegaan dat hulle wou nooit daar wees. Ja, daar zit kunnen dat echt gebleven. Weet je, zeg jij, lekker generation. En lekker days. Ja, dat was lekker daar hier. Leeuwen die imams er nog. Daar was imams. Imam Gafili, imam en die imams. Even net zoals nu, hulle kan allemaal gedat maken op hulle eie. Hulle doen hulle eie humaniteit. Yeah, it's nice like it, yeah. This is the freedom. So when they are alone, then they can do that. Yeah. Die COVID ook. Zij Mahmoud schoonvaters komt man en dingen maken. Mahmoud maakt die gedat voor. Mashallah. Ja, allemaal met hulle eie. Super, hulle is opgegroeid zo. Yeah, they grew up in that. Maar je hebt het. Hulle gaan het nog doen. Wie? Maar hulle generation, hulle zal het nog doen. Maar de generation achter dat, ja. Je vat nog net. Enigene wat we gaan doen. Maar ons is lachje, onze kinders. Ja. Hulle mag allemaal gaan dat. Ik zie die kinders allemaal, kijk die rafies ook. Ja. Allemaal, maar hulle kinders komen niet allemaal nie. Aha. En die Boongas is ook allemaal hulle, net hulle broers. De grootes, ja. Oveel en die ander. Maar dat is klein. Het is Klein, really lekker. klein. Dat is nog een generation, maar dat is... Wat maak we moeten vragen, wanneer is Yumna's 40 days? It's now exactly a month, ne? 25, 26. 25? 25, 26. Oh, van die maand, ne? Ja, next week. Nog 10 dagen. Dat is exactly a month. Gisteren is week. Ja. Is Best, best. Ja, is wat gisteren een was naar, het een hè. maand. Onze jong mensen lopen voor ons. Ja, ja. Maar ze was niet gezond. Nie. Ze was maar een beetje ziekelijk. Ze Ja, had ja. alles gehad en ze heeft operations gehad. En ze heeft bij Ze je heeft gezakt gezegd, in ja. silence. Ja, We ze was didn't niet, know. it was altijd pleasant, maar ja, I don't understand what you say. Maar hij zei nou, want Giem zegt, die vriend praat nou, hij zei hoe stout was, zo is je even jong na. Ik zei, ik kan niet met je even was stout.
Maar die tijd waar jullie in die rond is in elders, toen was elders baie lekker. Het was vibrant, het was very nice, ja. Ons Ja. molen geëet, Ja. ons Dat is gedacht nice, all ja. over die area. No, maar die Ines I wordt think a lot of people moved out in it. Hij het ik gebeweeg. En so, het is En net... elders, kijk, daar is mensen nog, maar die meerderheid is van Florida en Ja, en kijk, ons Bosman. het allemaal, want even die vrouwens, ons het ook lekker Jamaica gehad. Alles daar. Ja. Ons het verweer. Nou, even dan... Ons was die tijd toen zo, Pieter ons Botman. Ja. Ons was alles levendig. Gedaad, molen, yesterday. Nou, ons het was ook zo in Florida. Mm. Toen was ons moest nou elke jaar... Ja, dat is een lekker area. Nice, ja, het was. It's Maar nice. van die nieuwe, die trustees oorgevat, die Dat nieuwe... is een andere council. Ja, ja, anders Hulle toe. wil ook nie hê die molen, hulle wil nie die molen gehad het nie, saam met die iemand. Aha, Hy wil nie die molen gehad het boertjie. en maar hulle het alles getry. Want Ah. hulle kan nie deur ons so kom met nie. oké. Because, nou soos nou ook, hulle het 'n meeting gehad, die ou trustees, so die Annie Vrafi en Ibrahim en Pieter Jacob en so 'n paar van hulle wat nou weer by mekaar gekom het. Oké. Hy was nog, miskien, maar Asaf julle net die ken geskryf, maar Asaf julle was 'n bietjie, was meer aan die, wat moet so sê, Ja, hulle was meer Shia's. Shia's, ja. Ja. Nou hulle die Shia imams gekry mos dat er gesit. En nou die het gemaak dat hulle het gefight het, because they tried to get him to understand, you know, Oké. because het iemand op die muur geskryf, Shia mos. En daar die struggle gestaan. En they tried everything. Maar hulle is nie weer daar nie. Nee, hulle is nie meer daar nie, maar ek meen die tyd. Ja, hulle Toe was hulle nou uittrek, toe het aangegaan nog, it was still okay. right. Because er was nog 'n ou komitee en That's alles. right. Maar nou vanaf nou die next komitee geëlekte, is mos nou agter 5 jaar, nee. Yes, yes. Toe begin nou goed te verkeerd gaan, because dit is nou 'n hele, allemaal nuwe members. En as dit nuwe members is nuwe rules. Ja. Hulle skop al die ou Oude rules rules, in. ja. wat En daar dit gaan doen. niks aan die imam. Maar ons het nog al die tyd moeilik gehad elke jaar. Nou lately. Toe sê ek nou die dag, kyk ons raak nou oor, we out of it now. Ons Ja, kan nou, nie meer. ek maak wat julle wil. My daai, ek het my daai, ek kan terugdink en remember al die lekker gewees. Ja. As julle nie wil nie, dan is julle wel. Maar ek kan nie, het lyk vir my, hulle wil het nog al die tyd so en nou hulle try nou om hele ding weer te change dat hulle weer, because die machine staan doodstil, there's nothing improving. Right. It's not like, you know, like to build it up properly and it's sad because, okay, kyk jy die 4th Avenue se machine, né? Maar hulle iemand is te be blamed for that. Because hy's too staunch. Ja. Hy is nie Islamic culture nou nie. What the result is, ek gaan oor wat die Indians sê. Ja, because het geleer met hulle. Ek moet sy by die begin, het ek dit gedoen. Ja? But no, I don't know, man, ek weet nie because ek sien Yusuf Bata, hy was maar, hy is nou toch al die chairman. Maar by hulle glo alles wat hy man gesê het. En alles wat hy gedoen het, hulle het hom geproef van die Gadat. Vir hom geproef van Gadat, waar kom die Gadat vandaan? En nou verstaan hy nou al die, maar hy stil... No, hy verstaan het is dat... Hy het gesê, hy is nog al die tyd op die fence, hy weet nie wat bekant nie. Jy sê, as jy nie daar is, dan gaan jy allemaal 10 aan het praat. Seker. Hulle misschien ook mense gewees het. Vat jou iemand uit die community. I think it's a ego thing. Meneer, It's got nothing to iemand do with- wat de molenaar is, zoals Sheikh gesê, moet jy wel omvat, vat uit die land. There must be Ja. Imam change. Nifa, Imam It's baie Malik, swaar. Imam Toyer, allemaal mense wat in die land zijn gebleven, groot geworden. Plus dat is allemaal Gadat mensen, alles masjid mensen. En nou vat je nee, Indiërs zeggen you know dat is bida, ja, is bida. Because Indiërs supply je met die geld. Zeg nou. Maar ik heb gezegd, je maakt wat je wil. Ik heb mijn dag gehad. Ja, maar je weet het nie, ek sê ook, om iemand te help nou met molens en dat is nie meer kracht nie, man. Kracht is nie meer dan, jou hart is nog gewillig, jy wil nog maar. Maar die geaard is er weer aan. Hulle dan in die poasa, die majority gaan in die masjid is, subhanallah malik al-Qudus.
Ik zeg, well, that's your generation, not my generation. My generation, even die kennis is gezet in die machine. Ja. Hulle bacha recht hier. No, well, fine. You want it. And as it is, die dunia moet verzwak. Je moet verzwakken om te vergaan. Ons is in die akhir zaman zitten. Het is nog niet akhir zaman, hè. Maar ons is baie naam. Daar kom niet weer naar buis uit. Nie. Allemaal dat goed tel 10 aan ons. Ons is nader aan kiamat als wat enige generatie is van ons. Maar alhamdulillah, ons kent nog onze Nou, ja. Ja. You wanna go? Dat is net zingen. En zo maar zien, dat je gaat.